Laat ons sien. Ek het nou ietsie wat ek hier het ek nou mee gaan begin, né. Jesem. Julle gaan my verskoon as ek bloedig raak, maar ek moet. Hierdie ding het my nou regtig lelike kante my uitgebring. Die rapport het hierdie artikel gepubliseer. Volle waarheid oor verkrachtings in die Boereoorlog is nog nie vertel nie. Nou, my eerste vraag wat ek myself vra, toe ek sien die rapport publiseer hierdie, dog ek by myself, okay, waar die fok kruip hulle nou uit om so 'n artikel te publiseer? En my eerste gedagte, en ek gaan maar by dit bly, dis clickbait hierdie, hoor. Hulle het nie hierdie gepubliseer omdat hulle enige iets voel vir die feite nie. Hulle het dit gedoen omdat dit goeie clickbait is. En wie vat die aas en hardloop soos 'n fucking baber met 'n vrot mossie? Kyk hier. 'n Ene Dave Cullis. Nou ja, ek kon hierdie ene nou nie net laat verbygly nie. Nou sê hy, ja, en julle wat nog vir jou kinders vertel om die Engelse te haat oor die Boereoorlog, wat net 2 jaar aangehou het en al 103 jaar gelede terug oor was, is dieselfde mense wat vir swart mense sê hulle moet ophou praat en kla oor apartheid, want dis 30 jaar terug al klaar. Dis snaaks, want apartheid het vir 45 jaar geduur, nie net vir 2 jaar nie. En 30 jaar is baie nader as 103 jaar. Nou jou sleg fokker, laat ek nou vir jou sê, jy is 'n Afrikaner. Duidelik. Maar uit net daai deel wat jy nou so, wat ek so ver gelees het, is dit fucking duidelik dat die Joiner gene sterk in jou bloed loop. Dis wat dit is. Dan gaan hy verder. Maar dis tipies, julle kan nie oor iets kom en daarvan aanbeweeg nie, maar julle verwag anders moet. Dubbele standaarde wanneer dit vir julle pas. Elke Suid-Afrikaner wat julle ontmoet wat Engels praat is onmiddellik 'n rooinek en 'n soutie. Selfs het hulle nie 'n Britse aksent nie, selfs as hulle geen Engelse bloedlyn het nie. En as Engelse mense dit oplet en vir julle dumb Dutchman noem, dan raak julle onmiddellik kwaad, maar ons moet oukei wees as ons soutie of rooinek genoem, selfs wanneer julle heeltemal verkeerd is. Tipies reken hy. Nou tipies jou fokker. Tipies. Jy, jou Joiner voorsate, het die fucking Afrikaners gehelp om die boervroue en boermeisies in die konsentrasiekampe te verniel. En julle, jou voorsate, het daardie vroue en meisies uitgevat daar en vir die tommies gevat om te misbruik en dan vir die vloerplanke wat julle daar gehad het te gee ook. Dis waar die liedjie Simbamba vandaan kom. Maar jy's te fucking dom om dit te weet, want die Joiner bloed loop te dik in jou brein. Dan sê hy, daar's 'n groot verskil tussen 'n Afrikaner en 'n dumb Dutchman. 20 plus IQ punte om presies te weet. Nou jou fucking etter, ek het vir jou slegte nuus. Ek is 'n dumb Dutchman. Ek gaan nie die syfers noem nie, maar ek daag jou om jou IQ uit te bring. Ek weet wat myne is. Fok jou met hoofletters. Dave Cullis. 'n Afrikaner sal nooit kwaad raak vir die dumb Dutchman naam nie, want hy weet hy is nie een nie. Want hy weet sy IQ is oor 100. Lekker. 100 is fokke laag hoor. Hy weet dat hy nie dom goed sê nie. Hy weet dat hy nie simpel goed doen nie. Nee, julle doen mos nie simpel goed nie. Julle doen goed soos, julle het ons voorsate se vroue en dogters vir die fucking Britte gegee om te misbruik en vir die vloerplanke. Jou sleg etter. Maar die wat kwaad raak, hulle is die dumb Dutchman. O, fok, ek's 'n dumb Dutchman. Ek voel 'n fok van 'n dumb Dutchman naam. Jy kan my noem net wat jy wil. Sticks and stones break my bones, but words can never, jou fucking Joiner. 'n Slim Afrikaner maak hulle Engels groot. Toe, wat? 'n Slim Afrikaner maak hulle Engels groot 20 jaar terug al, want hulle weet dat Afrikaans net in Suid-Afrika en Namibië is en dat die werksgeleenthede in al twee lande min is. So hulle het die verstand om hulle kinders Engels sprekend groot te maak. Nou jou bliksem, ek sal jou enige dag aanvat in Engels hoor. Enige fucking dag. Ek's 'n dumb Dutchman. Want hulle wil die beste toekoms vir hulle kinders gee. Ja. Maar julle het die boerkinders vir die vloerplanke gegee, hulle fucking goed. Sleg goed. Ek weet dat daar baie meer lande en loopbane is vir Engelssprekende mense. Ja, fuck off. Hoekom is jy nog hier? Laat jy fuck off, man. En hulle wil hê hulle kinders moenie soos onnoseles klink nie as hulle Engels praat nie. Net die dom mense kan nie die waarheid sien nie. Waarheid sien nie, okay? Net die dom mense hou vas aan haat in plaas van liefde. Fok jou en almal wat in jou straat bly, jou bliksemse joiner. O, hel. Ek lag vir hierdie fokker se gat. En as een van julle sy edele Duif Kallis ken, sê die fucking ding moet hierdie kom luister wat ek hier gedoen het. Maar nou ja, ek is 'n dumb Dutchman. Kom ons drink op daai label. Maar nou ja. Nee, ek het lekker gelag. Toe ek daai fucking een sien, het ek geweet, vir jou moet ek 'n ereplekkie op Briekmerke gee. Hierdie girls lag vir jou kak hoor, want hulle kan Engels, Afrikaans en Russies praat.